Goeiemôre manne, hoop dit gaan goed daarso by julle. Ons is in die proses om 'n mannekamp te reël vir die manne van Hoedspruit. Enige persoon kan bywoon, enige man en jou seun, wie ook al, of seuns, is baie welkom. Die doel van die mannekamp is om saam te trek en so 'n bietjie die Here te vereer vir die goeie werke wat hy elke dag vir ons doen. Die woord sê vir ons dat waar twee of meer mense in gebed is, is God teenwoordig. En ek glo almal sal saamstem dat ons baie voor het om voor dankbaar te wees, en daarvoor sal dit goed gesind wees en gepas wees om 'n naweek te hou waar ons manne bymekaar trek om hom te verheerlik en dankie te sê wat hy vir ons elke dag doen. Lewe algeheel is nie maklik nie. En met dit bygesê, is daar baie van ons wat elke dag gebukkend deurgaan en baie keer in die stilte, en dis nie nodig om in die stilte gebukkend te gaan nie. Ons baie van ons wat naby aan mekaar staan en ons moet daar wees om mekaar te ondersteun. En die doel van die naweek is ook om dit bietjie op te kikker en aan te spreek. Ons vra vir al die manne van die besighede, manne vir hoof wat die hoofde van die huise is. Julle is 'n baie belangrike rol in terme van die woord in julle huis en in julle besighede, en ons vra vir julle, koop die tyd uit om te kom. Kom en woon dit by. Dit maak nie saak van watter kerk jy af is nie, dit maak nie saak wat se Bybel jy lees nie, julle is almal welkom. Ons gaan kamp by Klaserie Dam. Ons sal vir julle die besonderhede stuur. Julle kan direk met Klaserie Dam skakel as julle wil besprekings maak en sekere plekke vir julle uitboek. Ons sal dit vir julle aanstuur. Julle kan direk met hulle skakel, en dan sal ons ook op 'n gepaste tyd vir julle die program stuur in terme van wat op watter dag gaan gebeur. So manne van Hoedspruit en die manne wat wil bywoon van waar ook al, asseblief, koop die tyd uit om hierdie by te woon. Dit is belangrik, nie net vir Hoedspruit nie, maar vir jouself ook. Koop die tyd uit en kom ons vergroot ons grondgebied. Ons het dit nodig. Dankie manne, dit sal goed wees om julle daar te sien. Ons sien julle dan 27 tot 29 Junie 2025, Klaserie Dam. Manne van Hoedspruit, kom ons kom by mekaar. Dankie vir julle, lekker dag, cheers.